Soveel meer, episode 3, Vrydagmiddag 2 uur, en Hugo stop op pad huis toe by die Spar. Hy koop vleis en 'n stukkie wors, slaaie, pap, braaibroodjies en 'n sak hout. Hy gaan in elk geval 'n bietjie later vir homself 'n vleisie op die kole gooi. Daarna stap hy by Tops in vir 'n paar lang bottels ijskoue bier. Maar vereers gaan sit hy by sy huis ewe pligsgetrou voor die rekenaar en maak sy e-posse oop. En net soos wat hy verwag het, is daar 'n paar van Chanel af. Hulle praat mos nie meer nie. Hulle het ooreengekom om per e-pos te kommunikeer en daarom sal sy hom nou daarmee verpes. Sy skryf: aangeheg sal hy 2 stories van skrywers vind. Sy weet dit is nie die beste stories ooit nie, maar sal hy dit asseblief deurlees en die probeer sla met deernis van raad bedien. Hugo sug. Kyk, hygromans is nie 'n genre waaroor hy sy kop wil breek nie, maar terwyl sy nou so half ordentlik vra, sal hy dit maar doen. Seker broer Karel wat haar vasgevat het, en dit was omtrent tyd hoor. Chanel skryf verder: ek weet jy sien neer op my skrywers, want jy is mos 'n moordsnob. Maar moenie dink dit is maklik om stories in die meer erotiese genre neer te pen nie. Veral nie in Afrikaans nie, moordsnob. Moordsnob, dis 'n nuwe woord. Hy maak dit sommer sy nuwe titel. So 'n woord kan hom verseker aan die dink sit. Maar haar volgende ietwat ligsinnige gedagtes beslis nie. Ek het 'n uitdaging vir jou, Hugo. As jy dink dit is soveel makliker om 'n warm liefdesverhaal te skryf as moord, dink vir ons 'n vars en oorspronklike liefdesverhaal in Afrikaans uit. Gebruik die skuilnaam Uzilla Valentino en laat ons lesers hyg. Hugo kan nie help om saggies daaroor te lag nie, sommer net daar by sy eie selwers nie. Die vrou gee nie sommer op nie. Uzilla Valentino is 'n messteek na die skuilnaam wat hy vir sy moordstories gebruik. Hugh Helberg. Helberg, wat mos sy ma se nooiens van was. Maar eintlik het hy die van gekies, omdat hy so die hel in is vir sy ex-vrou. Aan 'n liefdesverhaal sal hy sy hand in alle ewigheid nie slaan nie. Mens moet skryf oor iets waarin jy glo, as jy dit oortuigend wil doen, en hy sal nooit weer verlief raak nie, want hy glo nie meer aan die liefde nie. Passie, ja, vanselfsprekend glo hy dat daar kortstondige storms kan uitbreek in die lewe van 'n man as 'n mooi vrou hom dalk aantrek of uitlok. Maar hy bly versigtig weg van daardie soort slagysters af. As hy ooit weer hyg, sal dit wees as hy sy luiheid laat staan om weer te begin stap, want hy's deesdae boonop lekker onfiks, en as hy hyg, sal daar nie 'n vrou naby wees nie. Dit sal wees as hy weer daar langs die meer gaan soek na bedreigde en skaars watervoëls, iets wat hy lanklaas gedoen het, om ver en lank langs die meer te gaan stap. Hy verlang sommer plaas toe, Chrissy's meer toe, al was hy nie so lanklaas daar nie. Dit is mos sy wegkruipplek, al weet en verstaan nie baie ander mense of selfs sy familie dit heeltemal nie. Miskien moet hy vergeet van Kaap na Agulhas na Kaïro te reis en vir 3 maande of langer plaas toe gaan. Behalwe vir die groot huis daar, is daar mos die oulike kampie wat hy en sy pa eers uitgedroom en toe gebou het met die hulp van 'n paar manne wat kan houtwerk doen. Jare gelede, 7 houthuisies op pale daar langs die water. Dit is hulle Kersfees en lang naweke kuierplekke. 'n Huisie vir sy pa en ma, een vir Karel en Chanel, vir Cecile en haar geliefde Julia, waarheen hulle ook soms wegloop, al woon hulle daar op die plaas, en 4 huisies vir homself, want toe gaan hy mos in self-isolasie,
want hy het dit so geniet om die goedjies te bou en op elke vorige een verbeter, totdat hy die meeste van sy eie een hou. Toe skryf pa en ma in hulle testament, dat die kampie Hugo sin sal word na hulle afsterwe, met lewenslange vakansieverblyfreg in hulle persoonlike wegkruipplekkies vir die res en gesamentlike familie, en besluitreg oor wie in pa en ma se huisie mag oornag. 2,5 uur van Pretoria af lê Chrissiesmeer, en Hugo ry maklik op die ingewing van die oomblik daarna toe, sonder om vir enigiemand anders te sê. Al praat hy en sy sis Cecile gereeld met mekaar, sal hy soms net gaan groet, en dan sien hulle mekaar vir die hele naweek nooit weer nie. Hulle trap mos nie mekaar se drempels deur nie. Nou is sy en haar geliefde op pad Duitsland toe, vir 'n hele 2 maande. Julia se maat se familie is daar, maar sy sis is bekommerd oor wat van haar bokstoetery gaan word in die tyd wat hulle weg is. Toe het Hugo getroos, toe maar sis, ek sal gereeld kom draai daar in die tyd wat julle weg is. Hy gooi nou vir homself 'n glas koeldrank in, en toe besluit hy om haar sommer daar en dan te bel. Hi Cecile, is jy en Julia al gepak en reg om te ry en te gaan? Ja, ons is. Volgende week die tyd staan ons op die lughawe en wag vir ons vlug. Maar ek is nog steeds dood bekommerd oor ons diere, wat ons hier op die plaas moet agterlaat. Hulle is nie net ons kinders nie, Hugo, dit is ons brood en botter ook, en dinge moet mos hier volgens die almanak en die horlosie gedoen word. Ek hoop net ou Bartholomeus is so bekwaam as wat hy maak dat hy is. En 'n Bartholomeus is nou wie eintlik? Vra Hugo. Dis 'n ou wat uitmaak van bokke. Hy het glo ook al met die goed geboer, so hy gaan vir ons kyk terwyl ons weg is. Wanneer kom jy weer plaas toe, Hugo? En daar neem Hugo 'n besluit, daar en dan. Miskien moet ek sommer môre deurry, tot maandag, dan stel julle my sommer voor aan hierdie Bartholomeus Dias. Wys sommer vir my ook wat julle daar gedoen wil hê. Maar vergader julle nie meer op maandagoggende nie, vra sy suster. Nee, daar het tradisie het gelukkig nou beëindig gekom. Met ander woorde, jy en Chanel het weer baklei. Ja, Chanel het baklei en ek het maar weer, soos gewoonlik net geluister. Ag, arme jy en Karel, sug Cecile. Maar dan moes Karel daardie geitjie van hom van die begin af vasgevat het. Sy loop mos oor julle. Maar is jy regtig van plan om môre deur te ry? Dan slaap jy môre aand hier by ons in die gastekamer, sodat ons 3 kan kuier totdat die son opkom. Hoe laat sien ons jou môre, Hugo? Iewers deur die middag. Ek het net eers 'n paar stukkies werk, wat ek hier in Pretoria moet afhandel op die rekenaar. Maar jy kan mos hier ook kom werk. Sy's reg. Starlink sorg vir Wi-Fi, selfs daar op die plaas. Maar hy wil nie aan werk dink, as hy vir 'n naweek daar gaan kuier nie. Veral wil hy nie dink aan Chanel se stimpel stories wat hy moet nasien nie. Die werk moet afgehandel wees, voordat hy môre in die pad val. Daarom begin hy sommer dadelik na die storie kyk, wat hy nou net op die rekenaar afgelaai het. Die man se storie, skryf Chanel, 'n polisieman nogal. Lees en neem kennis dat ons in hierdie stadium veel meer mans het wat vir ons erotiese stories skryf as dames. Mans kan baie meer romanties wees en dieper betrokke raak as baie vroue. Ek praat nou van die mans wat binnestes het. Hemel, kan die vrou nie ophou om dwarsklappe uit te deel nie, wonder hy. Maar verbeel jou, baie meer mans. Sy het net 3 skrywers van liefdesverhale, almal vroue, en hy het die meeste van hulle se werke al gelees. Nou het sy 2 manne wat aan boord geklim het met die skryf van die stouterige stories, terwyl die vroue blykbaar nog steeds op die kantlyn huiwer. Wat skielik maak dat sy meer manlike skrywers van hygromans het. Die vrou leef in 'n dwaalwêreld van haar eie.
Kom af aarde toe, man. In die eerste ou storieetjie wat hy gelees het, was in elk geval blaatant 'n definitiewe nee. Hy kan dit nie op Van Ryn se bladsy sien nie. Die storie waarna hy nou kyk, sy naam is Haar Grootste Geskenk. Een van daai manne wat glo dat sy matriekmeisie die vrou van sy drome was en dat sy hom so gelike het dat sy hom 20 jaar later gevra het om die pa van haar kind te word. Hugo begin lees en die man skryf aan 'n sokkie waar sy die heeltyd met die seun raas omdat sy selfoon so in haar maag druk. Maar dit wat sy skryf en dit wat sy dink is nie 'n selfoon. Dit is die jongman se passie wat hy liefs kortpad in die toilet moes gaan afspoel het, besluit Hugo by homself. Teen die tyd dat die girl agterkom dat dit nie die man se selfoon is nie, staan haar roosknoppie toe blykbaar vol in die blom. Opgewonde en heeltemal oor hoeks, sleep sy hom na 'n plek waar hulle kan privaat wees, daar waar die skool se bokse en papiere op 'n hoop gegooi word vir herwinning. En daar werk die oukie die meisiekind skoon uit haar nou sluitende denim en van haar hoë steweltjies af tussen die bokse en papiere in en teen die tyd dat hy homself op 'n ander nou plekkie ingewerk het, kan hulle nie roer nie. Nie vorentoe nie en nie agtertoe nie, want dit is toe vervlaks eina. 'n snaakse eina lekkerte wat hy sukkel om in woorde te omskryf, maar 'n sensasie wat die man blykbaar nooit vergeet het nie. Van die gestoei reën al die netjiese gestapelde dose toe op hulle af. Die ligte gaan aan en die onnie aan diens by die sokkie bel vir sekuriteit. Iemand steel 'n doos of iets daar in die papier recycle hok op die skoolterrein. Hugo lag lekker. Hy kan nogal die prentjies sien en die beeldspraak waardeer, al skryf die man oor goed wat vir 'n baie hoë ouderdomsbeperking moet vra. En so word die twee uiteindelik daar onder die bokse uitgegrawe. En na dese kyk almal met ander oë na die bokse daar. Niemand het meer net gaan papier weggooi nie. En ons held en heldin, wel hulle was geskend vir die res van hulle lewe en amper geskors, en toe die oukie se pa Sondag met hom klaar is, vergeet hy van 'n pyntjie van voor, van die ongeveer 7 bloedrooi hale oor sy sitvlak, sorg toe vir 'n movie se pyn van agter. Maar dit was alles die moeite werd. Nie een van hulle sou daardie aand ooit vergeet nie. Hulle matriekjaar gaan verby. Sy gaan swat. Hy sluit blykbaar by die SAPD aan en daar kontak sy hom 20 jaar later. In daardie stadium is hy 'n getroude polisieman wie sy huwelik nie juis op sy gelukkigste is nie. Hy en die vrou het 3 kinders saam. Sy is 'n tandarts wat blykbaar nooit getroud was nie, en daar vra sy hom om die pa van haar baba te word, want haar biologiese horlosie is blykbaar besig om haar in te haal. Hy gaan die aand oor om te hoor wat sy eintlik van hom vra, en daar wag sy hom in 'n rooi kantjakkie in met niks onderaan nie, en amper voel dit weer soos daardie eerste keer, toe hy nie vinnig genoeg kon reageer nie. Maar daardie aand het toe nie 'n baba tot gevolg gehad nie, en dit is hier waar daar soms romanse inkom in die man se storie en passie, want die man is nie skaam vir sy beskrywings nie. Soms komies en prettig, maar dikwels daarom nie te ongeletterd nie. Hugo is sowaar nogal beïndruk met die ou. Hy het gedink hy sal lees tot die storie omwalg. Nou is hy nogal nie onaangeraak nie. Die man en sy minnares reël die oulikste geleenthede in die volgende 6 maande, terwyl hulle skouer aan die wiel slaan. Die middelste stadium van elke maand van haar siklus, wanneer daar dalk 'n trefslag kan gebeur. En daar tref het toe. Die tandarts gaan haar baba kry. As naskrif skryf die man dat mense wat hier lees nie bekommerd moet wees nie. Hy en sy vrou is blykbaar nog steeds by mekaar,
Maar dan is hy 'n man wat van routine hou. Die dat hy en sy tandarts nog nooit opgehou het met hulle kuiers daar in die middel van haar maand nie. Al is dit net om die seentjie wat hulle saam gemaak het te sien groot word. O, hemel, kompleks. Hugo skud net sy kop. Eerder jy as ek, pel, besluit hy, en stuur die nagesiende storie aan Chanel terug met 'n nota. Hierdie is nie 'n te slegte storie nie. Hy skakel af en gaan maak vir homself 'n yskoue bier in die kombuis oop. Windhoek Draft 750 ml. Hy gooi daarvan in 'n glas en sit die bottel met sy doppie op terug in die yskas, sodat die gas nie moet ontsnap nie. Dit is die enigste rede. Anders het hy die dop nou al weggegooi, want hy gaan vanaand daai bottel leegmaak, glas vir glas. So 'n bottel bevat in elk geval dieselfde hoeveelheid vloeistof as 2 klein botteltjies en dit is net reg vir 'n Vrydag aand vir hom. En dit is heerlik dat daar nie 'n vrou is wat vir hom vra, hoeveelste glas is dit, Hugo? Nee. Hy pak sy vuur aan en wanneer die vlamme lekker hoog brand, besluit hy, as dit die lewe is dit darm nie heeltemal so sleg nie. Sy ex-vrou, wat 'n aktuaris is, maak meer geld as hy, en tussen hom en haar sorg hulle dat die 2 kinders wat tussen hulle gebeur het, alles kry wat hulle nodig het, en hulle gaan nou hulle eie gang, want hulle is mos nou al groot. Die dat hy nie so bekommerd is, omdat Van Ryn onderneming nie meer so goed doen as jare gelede nie. Hy het nou wel nie baie nie, en hy verdien nie te veel geld nie, maar eintlik het hy genoeg. Hugo het nie 'n behoefte aan 'n duurder kar en mooier horlosie nie. Hy geniet sy ouerige bakkie, en hy kan eintlik selfs 'n bietjie meer afskaal en minder maak, want so waar, hy wil geen persoon met aardse besittings beïndruk nie, veral nie vir 'n vrou nie. Daai spesie kry in elk geval nooit genoeg van geld en aardse besittings nie. Hy sal nie met swaar gewig manne kompeteer nie. Hy het geleer om mooi te werk met die sente wat hy inkry. Hy is nie van plan om vir iemand iets te vra waarvoor hy nie gewerk het nie, maar hy gaan ook nie vir ander mense, veral vroumense, van ekstra gratis etekaartjies voorsien nie. Renate kuier op die ouend heel lekker saam met Samantha en haar girls in die Spur, maar sy is op hete kole. Nadat daar tyd verbygegaan het, na skrik vir die werktuigkundige met die komkommermonster, begin sy al hoe meer dink dat dit dalk 'n stouterige storieetjie kan word vir Chanel, met 'n klein bietjie verbeelding daarby natuurlik. Kyk, sy het nog nie baie van daardies gesien of beleef in haar bedeesde, redelike kuislewekie nie, maar nou sukkel sy om te vergeet wat sy vandag daar in die garage gesien het. Dit was voorware meesterstuk van redelike, boosaardige afmetings. As 'n mens die meeste ouens, of ten minste die paar wat sy in haar lewe te siene gekry het, met 'n gemiddelde piesang kan vergelyk, is daardie ouetjie voorwaar die gelyke van 'n redelike, gesonde Engelse komkommer. En al het sy uiteindelik nie vandag die nodige ervaring met Monsterman se komkommer opgedoen nie, kan sy mos maar seker 'n bietjie kunstenaarsvryheid gebruik, of skrywersverbeelding oor die moontlikhede van wat daar in die man se werkswinkel kan gebeur. Sy kan dalk by 'n soen begin, soos wat in die meeste ander stories wat sy nou al gelees het, gebeur tydens sulke tref en trap aangeleenthede. Dan kan die man se hand oor haar rug gly en laag op die rondings van haar boude eindig. Behendig, want terwyl hy daar is, trek hy sommer daardie lastige onderkleretjie van haar af. Daarna verlos hy die toetjies daarbo uit hulle fyn kant kledingstukkie. Behalwe dat sy nie so iets het nie. Sy is miskien 'n goeie nommer 34 DD, maar sy het nie geld vir mooi onderkleertjies nie.
Maar kom sy verbeel haar nou maar, dat sy 'n oulike 34 DD onderkleretjie aan het? Swart? Nee, swart is te morbid. Pink dalk, ja, dit doen dalk iets vroulik en vrolik aan haar. Jy hoef gelukkig nie daarvoor te betaal as jy dit skryf nie. Nadat die oukies bo vrygelaat is, staan hulle steeds punt in die wind en buk nie vir haar knieë nie. Ok, sy's nog nie daar nie, maar terwyl sy nou skryf, kan sy seker so 5 jaar van haar ouderdom ook afkerf. Maar selfs vir 42 het sy nog steeds 'n goeie lyf en sy het in die laaste jaar ongeveer 10 kilogram verloor. Hoe dit ook al sy, die man vind haar onweerstaanbaar en sy is half rasend en nuuskierig oor hom. Daarom dat die heldin ook van haar kant af begin verken om uit te vind van watter soort bof die man gaan probeer om die oes mee te verwoes. Want as hy eers aan die gang kom, sal jy hom moet doodslaan voor alles nie oor en verby is nie. Hy sê mos dat hy in die laaste tyd in 'n staat van verwaarlosing is, danksy sy vrou se 9 maande boepie. Dan is dit tyd vir aksie. Met een beweging tel hy haar op die lesenaar, sy soene en tong streel oor haar lyf. Oor die 34 C heuvels, in die dale tussen die heuvels deur. Sy lippe vou om die pink spitsvondigheid daar. Daarna kiel hy sy tong in haar naaltjie, en daar vind hy dit, die sleutel wat haar na ekstase moet neem. Genigtig, hier sit sy in die spur tussen 'n klomp vriendinne en dink aan 'n man wat haar sou deurboor as sy net 'n vinger opgelig het en vir hom die teken gegee het om aan te gaan met daardie bof van hom. Nie dat Renate vir een oomblik dink dat dit die man se plan was om dit vir haar ook goed te maak nie. Nee, meneer Monster was net geïnteresseerd om van sy eie frustrasies ontslae te raak. Maar terwille van haar storie, wat sy nog vanaand gaan skryf wanneer sy by die huis kom, vir Chanel, stuur sy 'n hand na onder toe om sy sagte, wollerige speelgoedjies te verken en te vertroetel. En daar roep iemand langs haar uit, Renate, waar is jou kop? Ek vra, is jy klaar, of wil jy nog iets eet of drink? Genigtig, jou gesig is aan die gloei, het jy koors? Vra Samantha hier langs haar. Nee, ek is nog nie klaar nie, ek bedoel, ek het genoeg geëet en gedrink, baie dankie. Waarin Renata haar servet optel om haarself mee koud te waai. En toe almal vir haar kyk, bieg sy, ag, moenie bekommerd wees nie, ek dink sommer net aan werk, jammer julle, word vervolg.